So kan jou animatie is met. Sal ek jou nog wat kyk animatie? Nee, ik bedoel het wel. Kijk van dieper. Ik kan niet stil zitten, ik moet niet lachen. Oké, ga naar ons. Ja. Ik ben dus bevolking. Wat langer is dat? Dus bevolking. Ik zeg maar net van mensen, ik is een super creatief zijn, dus je moet maar mij kan kijken, maar hij is zo mooi man. Eerst trou op je ouderdom van 35, 37. Zeg, geef my baie tyd laat dit teruggroei. Dit is alright. Ja, Sissie, jy het nog enig my leer geduld as 'n kinders het enig. Oh, vader, nee, ek kan dit nie doen nie. Ek wil elke keer die dag as wat dit doodmaak. Nee, kyk, Liewes, is ek geweet nie van die Marie moet kinders doen. Oh, doodmaak. Kinders hou nie van my nie, hoor. Ja, vrou. Nee, hulle hou nie van Annemarie. Ek by Lizzie gaan kuier, daai haar skoonsussie se kind, nee, hy het opgestaan.